Geliefdes, ons toetrede gesang vir môre kom uit gesang 471 as toetrede gesang 471. Dankie. Liefdes, die Here Jesus leer ons, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van die Here is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geliefdes, genade, barmhartigheid en ook vrede word aan u geskenk deur ons drie enige God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons maak vandag die Here se woord oop en ons gaan saam lees daar uit die evangelie volgens Matteus, Matteus hoofstuk 13, daar vanaf vers 1 tot en met vers 11 en dan lees ons ook weer saam daar vanaf vers 18 tot en met vers 23. Maar voordat ons saam lees uit die woord van God, terwyl u so sit, kom ons sluit het ons oë in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, ons Vader wat vandag ook hier in ons midde teenwoordig is, ons roep u groot en heilige naam aan. Ons bid vir u vergifnis, ons bid vir u geduld, ons bid vir u bemoeienis en ons bid dat u tot ons elkeen sal spreek. So bid ons ook, laat u Gees in ons harte werksaam wees, dat u Gees ons harte sal omploeg, dat hierdie saad wat vanmôre deur u woord gesaai word, o Heer, dat dit in goeie grond sal neerslag vind. Vader, ons bid dat dit sal ontkiem, dat het sal groei en dat het sal vrug dra en dat daar die vrug sal wees tot u eer. Vader, ons dank u weer vir die voorreg om u woord te kan oopmaak. Ons dank u vir die voorreg om daarna te kan luister en ons dank u vir die voorreg om ook in die geloof daarop te reageer. Vader, ons bedank u ook in die besonder, dat u ook na ons omsien. Ons dink aan ons broers en susters in die geloof, wat deur moeilike tye gaan, waar die omstandighede uitdagend is. So bid ons vir liggaams- en geesteskrag, ons bid vir bemoediging en ons bid vir genesing. Maar bo al, so Heer, bid ons vir daardie geloof, dat ons sal staande bly, hoe neerdrukkend en hoe moeilik die omstandighede ook al mag wees. Maar Vader, ons raak ook stil en ons bid. Ons bid vir u kerk.
So bid ons vir elke denominasie oor die ganse skepping heen. Ons bid vir elke volk en nasie waar die evangelie verkondig word in waarheid, in opregtheid, in nougesetheid en in geloof. Ons bid dat daar ook vrug sal wees. Ons leef in 'n tyd waar daar baie dorings is, waar die aanslag teen u kerk en teen u woord oorweldigend is op verskeie terreine en met verskillende maniere. Daarom vra ons ook weer, maak ons sterk, maak ons ook bereid om te staan en te leef vir die waarheid van u woord. Vader, ons bid ook vir hierdie wêreld wat baie deur mekaar is. Ons bid vir ons land wat tans gedompel is in groot onsekerheid. Vader, maar ons dank u ook dat ons deel van u koninkryk mag wees. Ons dankie dat daar in die koninkryk geen onstuimigheid is nie. Ons dankie vir die koninkryk waar daar altyd vaste sekerheid is. Die koninkryk waarin daar waarheid is. Die koninkryk wat nie leë en valse beloftes het nie. Maar die koninkryk wat op pad is na die hoogste om by u te wees. Dankie dat ons daarvan deel mag wees. Dankie dat u seën ons Heer en Koning is en dankie vir u Gees wat ons versterk en ons lei. Ag Vader, ons weet, ons vra so baie en ons is ook die bewus dat ons op niks geregtig is nie. Maar ons weet u luister na ons vanuit u liefde en deur u genade. En so kom ons ook na u toe in die naam van ons verlosser, Jesus Christus. Spreek, Here, want u dienskneg en u diensmaagd luister. Amen. Liefdes, ons lees aan saam daar vanaf vers 1. Daar dieselfde dag het Jesus, nadat hy van die huis vertrek het, langs die see gaan sit. 'N groot skare het om hom saamgedrom, sodat hy in die boot geklim het en daar gaan sit, om daar te gaan sit. Die hele skare het op die strand bly staan. Hy het dikwels met hulle deur gelykenisse gepraat. Hy het gesê, kyk, 'n saaier het uitgegaan om te saai. Tydens die saaiery het 'n deel van die saad langs die pad geval, en die voëls het gekom en dit opgepik. Ander saad het weer op rotsagtige plekke geval, waar daar nie baie grond was nie, en dit het dadelik opgekom, omdat die grond nie diep was nie. Maar toe die son opkom, is dit verskroei, omdat dit nie wortel geskiet het nie, het dit verdroog. Ander saad weer het tussen die dorings geval en die dorings het opgekom en dit verstik. En nog 'n ander het op goeie grond geval en dit het opbrengs gelewer, party 100, ander 60 en ander 30-voudig. Laat die wat ore het luister. Die disippels het toe nader gekom en vir hom gevra: "Hoekom praat u deur gelykenisse met hulle?" Hy het hulle geantwoord, omdat dit aan julle gegee is om die geheimenisse van die koninkryk van die hemele te verstaan, maar vir daardie mense is dit nie gegee nie. En dan lees ons saam daarvan af vers 18. Maar wat julle betref, luister nou na die gelykenis van die saaier. Wanneer iemand die woord van die koninkryk hoor en nie verstaan nie, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is die saad wat langs die pad gesaai is. Die saad wat op rotsagtige plekke gesaai is, is hy wat hierdie woorde hoor en dit dadelik met vreugde ontvang. Maar omdat hy nie wortel geskiet het nie, hou hy net 'n rukkie. As verdrukking of vervolging vanweë die woord plaasvind, struikel hy dadelik. En die saad wat tussen die dorings gesaai is,
Dit is hy wat hierdie woorde hoor, maar die bekommernis van hierdie wêreld en die verleiding van rykdom verstik die woord en dit bly sonder vrug. Die saad wat egter op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat hierdie woorde hoor en begryp en hy dra vrug, die een 100, die ander 60 en die ander 30-voudig. Geliefdes, tot sover ons skriflesing, laat die wat ore het, luister. Geliefdes, ons sing nou weer saam daar uit gesang 257 en ons sing daar saam strofes 1, 2 en 3. Geliefdes, ons teksvers kom uit die gedeelte wat ons gelees het en daaruit vers 23. Die saad wat egter op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat hierdie woorde hoor en begryp en hy dra vrug, die een 100, die ander 60 en die ander 30-voudig. Nou geliefdes, die gelykenis van die saaier. 'N baie bekende gelykenis, 'n gelykenis wat ons ook aantref in drie ander evangelies. 'N gelykenis wat sentraal staan in die Matteus evangelie. Maar hierdie gelykenis bring ook 'n bepaalde ongemak by 'n mens. Ons lees hier van skares wat hierdie gelykenis aanhoor. Ons hoor van enkeles wat die uitleg ontvang. Ons lees van die Here Jesus wat in 'n skuit inklim en daar op die meer of die see van Galilea, soos dit ook bekend gestaan het, sit terwyl die skares moet staan. Ag geliefdes, hier's 'n bepaalde inligting wat vir ons ongemaklik is. Hier's bepaalde sake wat ons nie heeltemal mooi verstaan nie, maar ons moet hierdie gedeelte ook natuurlik weer plaas binne daardie bepaalde tyd en binne 'n bepaalde konteks. En natuurlik is daar 'n wêreld agter hierdie gedeelte wat ons ook in ag moet neem om die betekenis daarvan beter te verstaan en ook in die besonder waarom Matteus hierdie gelykenis so sentraal plaas binne in sy evangelie. Eerstens moet ons dit ook vir mekaar sê dat dit daardie tyd die gebruik was om in gelykenisse te praat, veral in daardie streek waar die Here Jesus opgetree het. En daardie gelykenisse is gewoonlik bekende beelde gewees, alledaagse doen en late wat mense verstaan het en so ook hierdie gelykenis het die gemiddelde toeskouer baie goed verstaan, want baie van hulle was of vissers van beroep, en ons weet dat die Here Jesus ook dit gebruik het, maar ook baie van hulle was saaiers of landbouers gewees, mense wat deur hande werk ook 'n lewe moes probeer voer.
En ons weet ook, in daardie streek, in daardie wêreld, was landbou maar baie moeilik gewees. Hulle het nie naaste by die moderne tegnologie gehad wat ons vandag ken nie. Dit was maar 'n geval gewees om daar die saad met die hand te saai en dan maar te hoop. Hulle het natuurlik ook maar bepaalde voorbereidings gehad, maar dan het hulle maar gehoop dat die reën sou kom en dat dit 'n oes sou lewer. So hierdie beeld het hulle eerstens baie, baie goed verstaan. Dit was eie aan hulle menswees. Maar verder ook die wyse waarop die Here Jesus met hierdie skare sou kommunikeer het, was ook eintlik baie doeltreffend. Ons sou eintlik in ons geestesoog hierdie beeld kon visualiseer van 'n amfitheater. Ons weet dat na hierdie meer het dit altyd na onder toe beweeg. Daar was 'n bepaalde skuinste gewees. En as hierdie mense gestaan het, kon hulle almal gefokus gewees het op die Here Jesus. Die feit dat hy ook in die skuitjie gaan sit het en so bietjie op die water ingegaan het, daardie water het ook gehelp om daardie klank ook te dra, te verplaas. Dit was 'n versterker sodat ieder en elkeen dit ook kon hoor. Met ander woorde, die Here Jesus is nie hier ongasvry of ongeskik nie, of plaas hom een kant op 'n afstand nie. Nee, hy praat met doeltreffendheid sodat mense hom kon hoor en mense hom natuurlik ook kon sien. Maar broer en suster, daar was ook 'n ander rede gewees in die besonder in terme van hierdie gelykenis. En dis 'n wêreld wat ons moet verstaan om die impak van hierdie gelykenis beter te begryp. Maar ook die ander gelykenisse, ons weet dat die Here Jesus baie gepraat het oor die koninkryk van God en dat hy die koninkryk van God verduidelik het juis in terme van gelykenisse. En as die Here Jesus hierdie beeld gebruik van die saaier, dan roep hy 'n baie bekende beeld op in die Ou Testament, uit die profeteboek Jesaja, en in die besonder Jesaja 55 vers 10 en 11. En ek wil dit vir ons lees vanmôre. Ja, soos reën en sneeu uit die hemel afkom en nie daarheen terugkeer nie, maar die aarde deurdrenk en plante laat voortbring, dit laat uitspruit en so saad gee vir die saaier en voedsel vir die wat eet. Net so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie vrugteloos na my terugkeer nie, maar doen wat ek wil hê en die doel bereik waarvoor ek dit gestuur het. Daardie skares het daardie profetiese woord geken. En daardie profetiese woord het 'n nuwe begin verteenwoordig. Dit is destyds met die ballingskap waar God met sy volk nuut wou begin. En waar die Here hierop sin speel dat hierdie volk, soos met die ou begrip van die verbond, 'n seën vir ander nasies moes wees, menende dat hierdie volk moes omsien na die skepping. Hierdie volk moes omsien na mekaar. Hulle moes in liefde teenoor mekaar optree. Maar die belangrikste was, is dat hulle die Here moes dien. Hulle moes vir hom 'n volk wees. En dit sou ook die versekering gee, dat daardie koninkryk hier op aarde ook gevestig sou wees, sou floreer, dit sou goed gaan, God sou dit seën. Jy sal onthou, dat die volk ook hierdie hinkering en verlange altyd gehad het na Dawids ryk. Dat God dit weer sou herstel. Maar tog interessant, broers en susters, as 'n mens na die geskiedenis gaan kyk, dan sien 'n mens, en as die Bybel bestudeer, dat die volk hierdie opdrag, hierdie lewensroeping van God, nie net verag het nie, nie net daaraan ongehoorsaam was nie, maar in die besonder dit eintlik verpes het. Hulle was nie te vinde daarvoor nie. En daarom lees ons, dat die volk maar weer terugkeer op hulle ou weë, dat hulle maar weer besig is
met die dien en aanbidding van afgodery. Soos Jesaja het ook mooi stel, hierdie gode wat uit klip of hout gemaak is, hierdie dooie handewerk wat mense hulle self voor sou gee en selfs ook voor sou offer. Dis 'n volk wat ook maar saam met ander volkere sou gaan en ook maar polities korrek probeer wees. En so lees ons dat God afwesig raak. God onttrek homself. Want die volk wil sonder God. Slaan nie ag op God nie. Maar ons weet God hou hierdie belofte dat hy weer die koninkryk sal herstel, dat hy iemand sou stuur. Maar ons weet ook dat die volk ook maar bepaalde inhoud daaraan gegee het. Hulle het gehoor, maar hulle het ook maar nie geluister nie, of anders gesê was hulle ook maar baie moedswillig, hulle het ook maar gehoor wat hulle graag wou hoor. Dat hierdie koninkryk wat sou kom, eintlik maar 'n koninkryk sou wees, wat vir hulle goed sou wees, 'n aardse koninkryk. Ons het al baie kere daaroor gepraat, dit was die verwagtings in die Here Jesus se tyd. En nou lees ons, as ons kom by die Nuwe Testament, waar Johannes die Doper mense voorberei met die oog op die koms van die Messias. En daar begin onder die mense hierdie verwagting te leef en die realisering daarvan. En as die Here Jesus begin met sy openbare optredes en hy begin hierdie wonderwerke te doen en deur sy prediking, dan begin het vir hulle al hoe meer sin te maak dat hierdie man dalk net die Messias kan wees, dat hy dalk net die koning kan wees, die leier kan wees, waarna hulle so uitgesien het, waarop hulle gewag het. En as die Here Jesus begin praat oor die koninkryk van God, dan is hulle daar, en hulle kom luister, en hulle is opgewonde. En ons kan onsself net indink hoe die mense onder mekaar gepraat het, en ons lees, hulle kom van heinde en ver, ons lees in ons tekstgedeelte, hulle oorval eintlik die Here Jesus ook so, en ook is dit ook een van die redes waarom hy 'n bietjie afstand kry, en om hierdie skares toe te spreek. Ja, broers en susters, as die Here Jesus inderdaad 'n militêre, of 'n koninklike leier, of 'n politieke leier was in vandag se tyd, was hierdie natuurlik vir hom 'n baie gunstige oomblik gewees, want mense hang aan sy lippe. Mense kom van oral oor, hy's gewild. Maar interessant, dat die Here Jesus het nooit belang gestel aan die massas nie. Was vir hom nooit 'n geval van getalle nie. Ons lees nêrens werklik dat mense getel is, behalwe daar die vermeerdering van die brood, maar dit was vir die Here nie belangrik nie. Want die Here Jesus was anders. Dit gaan vir hom oor die mense se motiewe. Want die Here Jesus het die mens geken. Hy het geweet wat in elkeen se lewe leef. Hy het geweet wat vir elkeen belangrik is. Hy het geweet wat in elkeen se diepste siege aan die gebeur was. Dit was veel meer as net dit wat hy gesien het en as wat die gemiddelde mense om hom beleef het, in die besonder sy disippels. Daarom dat die Here Jesus ook dan hierdie gelykenis gebruik om mense te ontbloot. Hierdie gelykenis sê hy, maar ek sien julle raak, ek kyk deur julle. En op daardie stadium inderdaad, het baie mense dit nie verstaan en het baie sekerlik onder mekaar gevra, nou wat beteken hierdie gelykenis, waarom het die betrekking op my, wat sou dit beteken, later sou dit beter verstaan word. Inderdaad, maar ons sal later daarby kom. Maar hierdie manier waarop die Here Jesus gepraat het in terme van gelykenis en die besonder oor die koninkryk was ook om 'n ander rede. Jy moet onthou, in daardie tyd was daar nie 'n vryheid van spraak nie. En in daardie tyd was daar 'n keiser in Rome. En in die besonder daar waar die Here Jesus opgetree het, was daar ook die seuns van die wrede Herodes, wat ook maar gewetywer het oor 'n bepaalde koninkryksgebied. En ons weet ook dat Herodes ook bitter graag ook erken wou word as die koning van die Jode, het om daarvoor beywer. Soos die Here Jesus sou kom en sê maar hy is die koning en dis die koninkryk, het hy natuurlik die gevaar gehad dat hulle hom onmiddellik sou arresteer en sou stil maak. Wat inderdaad later ook so sou gebeur, het was een
van die beskuldigings gewees destyds teenoor die Romeinse owerheid, dat hierdie man besig was om revolusie te bewerk, en dat Pontius Pilatus ook gevind het dat hierdie man is onskuldig. Dis nie waar nie. Ons het 'n paar weke gelede ook rondom die paastyd daaraan aandag gegee. Wat God in sy seun Jesus Christus inderdaad kom doen het, hy het inderdaad 'n koninkryk kom vestig. Maar het was 'n ander koninkryk. 'N koninkryk wat mense nie verwag het nie, 'n koninkryk wat mense nie verstaan het nie, en 'n koninkryk wat vandag nog vir baie vaag is. Dit is die koninkryk van God, 'n koninkryk wat nie gebind word deur die grense van hierdie wêreld nie. 'N koninkryk wat wyer strek as die grense van hierdie wêreld, 'n koninkryk wat 'n ewigheidswaarde het. 'N koninkryk wat ook bekend staan as die kerk van Christus. Diegene wat hom dien en volg, daarom ook die beeldspraak of die wyse waarop Paulus ook het verduidelik dat God vir hom uit alle volkere en nasies 'n volk bymekaar maak. Mense wat hom dien en hom volg. Paulus wat die mooi beeld gebruik en sê, maar ons is nie burgers van hierdie wêreld nie, ons het maar 'n tentwoning, ons is maar reisigers, ons is burgers van God se ryk. Nou broer en suster, vir mense in daardie tyd en in mense in vandag se tyd, spreek dit nie werklik tot hulle nie. Dit beteken vir mense eintlik nie iets nie, want ons soek die hier en nou, ons wil lewe vir die hier nou maar. En daar is 'n baie goeie rede daarvoor, en dis wat die Here Jesus ook eintlik saamvat in hierdie beeld van die saad wat gesaai word. En daarom verwys hy eerstens na hierdie mense wat ons kan sê so tong in die kies van die pad af is. Die saad het langs die pad geval, het op daardie harde stuk grond. En broer en suster, ons leef in 'n tyd ook vandag nog waar daar mense is wat verhard is. Daar is soveel dinge wat in hulle lewens gebeur oor lang tye dat hulle al so verhard geword het vir God se koninkryk en in die besonder vir die Here se woord. Dis daardie mense wat dalk 'n oordeenking die oggend op die radio sal hoor, maar hulle hoor dit maar hulle luister nie. Dis daardie mense wat nie die tyd het om die woord oop te maak nie, wat nie die tyd het om by 'n erediens uit te kom nie, want hulle is te besig. En as mense gekonfronteer word, dan sal hulle altyd verwys na trauma of ellende of probleme wat in hulle lewe gebeur het en eintlik die Here aankla, maar eintlik verteenwoordig dit eintlik maar 'n verhardheid. Mense wat hard geword het. En ons tref sulke mense baie keer in ons lewens aan wat deur bepaalde omstandighede, deur die dood van 'n geliefde of die verlies of hoe dit ook al mag wees, onreg by die werk verhard. En daar's baie mense in vandag se tyd. Ons kan dit ook vertaal met die gedagte van verbitterd wees. Om niks met die Here te doen hê nie. Om nie die Here se woord hoor nie. Dis hard. Die tweede beeld wat die Here ook hier gebruik, is natuurlik die ene van die rots. Dis nogal 'n beeld wat ons baie goed ken. Daardie rotsagtige mense met daardie oppervlakkigheid sou ons ook kon sê. Daardie grond wat nie so diep is nie. Dis daardie mense wat met baie geesdrif op 'n nuwe jaar dalk weer by 'n kerk of by 'n erediens opdaag, of baie keer die jong mense met belydenis van geloof en so erns maak, of by 'n doopgeleentheid met die doopkategees in die voorkoms staan. En dis mense wat ook by die huweliksbevestiging of hoe dit ook al mag sê, beloftes maak, entoesiasties is. En nou geliefdes, kom daar ook die storms, daardie beproewings, daardie versoekings, daardie probleme. En daardie geloof het nie wortel geskiet nie en hulle raak weg. Ons leef ook in 'n tyd waar daar baie mense is. Baie oppervlakkige mense is. Baie kan praat oor geloof. En dan kom die krisisse en dan raak hulle ook kwaad en ontsteld en vra oor God. En raak ongelowig en raak kerk los. Raak geloofslos. Die rede daarvoor is, broer en suster, omdat daardie geloof nooit wortel geskiet het nie. Vir geloof om wortel te skiet, vra diep grond, dit vra moeite. Dit vra ernstig besig wees met die woord van God. Moeite doen.
In hierdie wêreld waarin ons leef met soveel gejaagdheid, is dit vir baie moeilik en onmoontlik om daar die diepte in hulle lewe te vind. Ons het dit ook vandag met 'n moderne beeld kom gebruik, is mense wat hierdie boodskappe stuur, daar's niks fout daarmee, ek het hoeveel keer gesê dis reg. Wat ek 'n ander beeld kan gebruik, ons almal hou maar van 'n ou lekkertjie elke dag. Dis lekker ou sjokoladeblokkie of iets. Dis goed, daar's niks fout daarmee nie, maar 'n ou kan nie net sjokolade eet of net lekkers eet nie. Dis nie voedsaam nie. Dis nie gesond nie op die lang termyn. Veroorsaak dit 'n klomp mediese moeilikheid en soos dit in die geloof ook. Ons kan ook nie net leef van stukkietjies nie. Kort boodskapetjies nie, mooi woordjies nie. Nee, dit vra intens besig wees met die Here se woord en baie keer besig te wees met dinge wat ons ook nie heeltemal verstaan nie. Ons moet dit oordink en gaan uitvind. En dan is daar die derde groep waarna die Here Jesus verwys. Daar die saad wat tussen die dorings geval het. Dan die Here Jesus se tyd was dit ook. Hy verklaar dit ook so met die rykdom en die geld en die besig wees en die dinge in hierdie wêreld en ons leef in 'n ongelooflike besige tyd. Mense het so gehoop in daardie afsonderingstyd en die virustyd en die koronatyd wat ons deurgaan het, het daar baie rustigheid in mense se lewens gekom want ons kon nêrens heen gaan nie, ons kon niks doen nie. Mense het so gehoop dat daar ook weer 'n waardering sou kom, 'n groter waardering sou kom vir die rustig wees in die lewe en die besonder daardie rustig wees rondom God se woord. Maar toe gebeur die teenoorgestelde. Want mense moet inhaal wat hulle verloor het en ons almal is maar daarmee besig. Hier ook in die gemeente na gisteraand se fees is ons ook maar nog besig om daar te probeer wees waar ons was voor 2020. Ja broer en suster, maar hierdie wêreld vra so baie van ons. En ons is besig met 'n resies teen tyd. Daar's soveel dinge wat moet gebeur, want daar's rekeninge wat betaal moet word. Ons het goed dat ons probeer behou ten alle koste. Die lewe vra baie van ons, of veral van ons in hierdie tyd en in hierdie land vra dit baie van ons. Mense werk hard, mense sit baie in. Maar die probleem is dat die lewe se uitdagings en hierdie eise wat aan ons gestel word en baie van hierdie dinge wat ons aan onsself doen op die einde van die dag verswelg ons. Daar's nie tyd vir God se woord nie. Daar's nie tyd vir nadenke, daar's nie tyd vir diepte nie. Op die einde van die dag oorweldig dit ons so, vernietig dit ons. Daardie uitbranding wat ons baie kere ervaar. Daardie woorde, maar waar is God? Dinge raak vir my te veel. Dis die rede. Dis omdat daardie dorings in ons lewens, die wêreldse dinge, die oorhand kry. Daarmee sê ook onmiddellik dat die mooi dinge of die lekker dinge van die lewe is nie verkeerd nie. Die stokperdjies en die dinge en dat dit finansiëel goed gaan en alles, daar's nie fout daarmee nie, maar dit moet nie al van die omega van jou lewe wees nie. Dit mag nie, want dan is dit besig om jou te verswelg. Maar dan kom die Here Jesus by die laaste groep, wat wel in die goeie grond val. En daar is 'n groot gros wat in die goeie grond val. En nou moet ons nie self op die skouer klop en sê, ja, maar ons sit vanmôre hier en ons luister na die dagstukkies elke dag en ons lees oor die Bybel en ons praat graag oor die geloof nie. Want broer en suster, ons moet ook maar erken dat baie keer in ons lewens is daar ook maar tye wat ons ook maar verhard is. Kyk maar deur ons lewensgeskiedenis, daar was oomblikke wat ons ook maar hard was. Daar's ook tye in ons lewens waar ons geloof ook maar baie kere oppervlakkig was, wat ons nie veel moeite en tyd gegee het nie. Daar's ook maar tye in ons lewens waar die dinge van die wêreld al ons tyd in beslag geneem het. So ons is ook maar skuldig daaraan, ons is nie uitgesluit nie. Maar ons sit vanmôre hier. En dit is omdat ons so wonderlik en fantasties is, nie allermins. Gaan oor God se genade. Want ons moet een ding verstaan, broer en suster. Ons dink so baie keer, mense redeneer baie keer en dink, maar ek sal die harde grond weer sag kry. Ek sal. Dit is onmoontlik. Ons kan nie. Die van u wat al probeer het ook om harde grond weer sag te kry, of 'n paadjie of wat ook al, u weet, dit is moeilik. En in die geloof nog soveel moeiliker. Om daardie rotsagtigheid in ons lewens te breek. Ons kan nie, is onmoontlik. Om daardie dorings, daardie onkruid in ons lewens te verwyder. Ons het nie sterk genoeg gif nie.
dit kom maar elke keer in ons lewens eintlik maar net meer en meer, dit oorweldig ons, want dit is iets wat onkruid doen, dit word uit meer en meer en erger, hoe meer jy baie keer probeer om dit te verwoes, hoe erger word. Jy moet dit wortel en tak uitroei, en voortdurend. Nee broer en sister, dit is 'n daad van God, want God het die pik, God het die ligdrukboor, God het die onkruiddoder, dit is genade, dat God ons harte omploeg, dat God ons ontvanklik maak vir die evangelie. Dis Gods genade, en dit is wat God se koninkryk so uniek en besonders maak, en die ander kant is God saai rein, God saai rein. Mense moet nooit sê, maar ons het nie dieselfde geleenthede gekry, die Here se saad is oral, die Here se woord word op verskillende maniere, elke dag, ons leef in 'n tyd, waar ons eintlik meer gekonfronteer word met die woord van God. Ons het vandag die voorreg om ook lewendig te kan uitsaai. Hierdie diens is daar op die web beskikbaar vir mense om weer te volg. God saai. Nou wat vra dit van ons? Wat moet ons maak? Eintlik eenvoudig broers en susters, maar toch ook soms so moeilik. Neerval op ons knieë. Here, hier is ek. Ek weet. Ek is nie goeie grond nie, ek weet, ek is harde grond, ek is tussen die dorings, tussen die onkruid, ek is daar waar die rotse is, ach Vader asseblief, breek, ploeg om. En dis wat die Here doen. Daar kom weer die werking van die Heilige Gees in ons, kyk weer terug na die Pinkster gebeure. Broer en sister, en ons is deel van daar die Koninkryk van God. Genadiglike koninkryk wat nie bepaal word deur die meerderheid van stem nie. Nie 'n koninkryk wat aan die gang gehou word deur 'n klomp leuen, vals beloftes nie. 'n Koninkryk wat nie gebou word op 'n klomp immoraliteit en beginsellose mense nie. Ja, dis die tyd waarin ons leef. En ons gaan dit nog baie ervaring sien in hierdie tyd. Nee, ons is deel van 'n koninkryk waar ons nie gekies het nie. Waar ons nie die manifeste opgestel het nie. Nee, ons is deel van God se koninkryk omdat God ons gekies het. Ons lewe in God se koninkryk omdat hy die beginsels opgestel het. Sy wil aan ons bekend gemaak het. Ons lewe in 'n koninkryk waar God ons lei in die waarheid deur sy gees en die beloftes wat hy maak gestaan doen. Ons hoef nooit te wonder of te twyfel nie. Waar God altyd omsien na die beste. Waar God elke dag in ons lewens besig is om in ons harte te ploeg en te saai. Dis genade. En genadiglik nog daarby ook, is dit nie in ons hande, dat hierdie saad moet ontkiem nie. Ook dit word aan ons gegee. En God seën dit, soos ons lees ook hier, 160, 30-voudig. Wat 'n voorreg om 'n burger van God, so koninkryk te wees. Daardie tyd het mense gevra, wanneer kom die koninkryk? Waar is die koninkryk? En vandag vra die mense nog steeds dieselfde, wanneer sal dit beter gaan? Wanneer gaan hier 'n beter regering kom? Wanneer gaan dinge uitgesorteer word? Die koninkryk het gekom, broers en susters. Hy het gekom in Christus. Wat daar ook al besluit word, wat daar ook al gebeur het, wat daar ook al gaan gebeur in die dae, in die week, in die maande, hoe dit ons ook al kan raak, dis van verbygaande aard. As ek een opmerking vanmôre mag maak, daar was een wat gesê het, ons sal regeer tot en met die wederkoms. Hierdie week lyk anders. Koninkryke kom en koninkryke gaan. Die Romein het gekom, die Romein het gegaan, die Assyriërs het gekom, die Assyriërs het gegaan, en so kan ons die ene voorbeeld na die ander voorbeeld opnoem, ook Dawids ryk het gekom en gegaan. Een van die koninkryke wat die minste gehou het, was die een wat begin is in 61, 63 jaar gelede, en as ons daar iets uit kan leer, is dit, beywer julle allereers vir die koninkryk van God, en die res sal volg. Dis die oproep in hierdie tyd waarin ons leef, broer en suster. Dat ons weer sal besef, van watter koninkryk is ons deel, en wat vra God van ons in hierdie koninkryk?
Ons kan ons kop optel, broers en susters, ons hoef nie moedeloos te wees nie. Die Here praat met sy disippels en ja, aanvanklik het hulle dit nie verstaan nie. Later verstaan hulle dit. Matteus verstaan dit. Hy maak dit sentraal in sy evangelie. Ons is burgers van God se koninkryk en dit is op die opdrag van die Here Jesus. Gaan en gaan verkondig die evangelie. Gaan verkondig die waarheid. Broer en susters, moenie moedeloos raak in hierdie dae nie. Ons weet iets wat die ander nie weet nie. Ons het 'n koning. Daar is 'n koninkryk. 'N koninkryk wat wyer strek as hierdie wêreld. En ons het die groot genade en voorreg dat die Here elke dag in ons harte besig is met 'n pik, soms met 'n ligdrukboor en soms ook met onkruiddoder. En ja, dis nie altyd maklik nie. Dis soms pynlik, dis soms swaar. Dit vra soms baie van ons. Maar die Here gee ook vir ons die krag en die geloof om staande te bly. En later in jou lewe kyk jy terug en jy sien die vrug van jou geloof in die hoogtepunt as die Here sy oes kom haal. As die Here sy oes kom haal en jy's daardie oes. Wat 'n voorreg. En dan broer en suster, maak al hierdie ander dinge wat gebeur het nie meer saak nie. Wat die praat en praat soos hulle wil praat. Wat ons raak word nie daardeur geraak nie. Ja, tydelik ja. Maar ten opsigte van God se koninkryk. God is nie 'n god van koalisies nie. Want hy het nie nodig nie. Hy is alleen God. Hy word nie gekies nie. Al dink baie mense so nie. Hy en hy het ons gekies. En mag ons altyd daar die vrugbare grond wees waarin God sy saad saai. Amen. Gemeente, ons is dankbaar dat ons vanoggend weer in ontmoediging kon kom met ons Skepper. Sulke genade roep 'n mens op tot geloof. Kom laat ons staan en ons geloof soos volg bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemele en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broers en susters, ons het nou ons geloof in die drie-enige God bely. Kom ons hoor wat God vir ons sê in sy wet. Luister na die riglyn van ons dankbaarheid. Die Here het, luister nou na Deuteronomium 5. Die Here het gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemele daarbo, of die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag,
van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk nie, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê, en dit sal goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander een getuig nie, jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slaafin, sy bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Gemeente, ons slotgebed en slotsang kom uit Gesang 280 verse 1, 2 en 3. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.